Gewaardeerde luisteraars, pastoor Frans Ooyeberg van die Kruistriomfeerbediening. Ek groet in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker en ons komende koning. En ek weet dat ek vind u in gesondheid, veral liggaam, veral die siel en die gees. Jou gees is wedergebore, dit is waar die Heilige Gees bly. Moet my nie verkeerd verstaan nie, die hele liggaam is die tempel van God, so hy bly in elke deeltjie van die liggaam, maar dit is eintlik die hoofkantoor, as mens dit so kan sê, van die Heilige Gees, is jou gees. Jou siel is jy, jou persoonlikheid, jou denke, jou gevoelens, jou siening op die lewe, al daai dinge, dis die siel, en hy word vernuwe, daagliks, glo ek, deur jou lees van die woord van die Here, vanaf die gewoontes wat hierdie siel het, na die gewoontes wat hy moet hê, beding die dinge daarbo. En die liggaam, al is hy vandag siek, al het hy kanker, al het hy arthritis, al het hy hartaanval gehad, al het hy operasies, die liggaam se tyd gaan kom, met die wegraping of die opstanding van die dooies, wat een en dieselfde gebeurtenis is. Nou ons is besig met Openbaring, deel 44, hoofstuk 14, vers 14 tot 16. Kom ons vra net die Here se seën op dit wat ons gaan doen vandag. Vader, ons loof U en ons aanbid U deur die krag van die lewende Heilige Gees wat in ons binneste woning gemaak het. En ons vra, Vader, dat U vir ons deur die Heilige Gees kan laat verstaan wat die Gees vir die gemeente wil sê. In Jesus naam, amen. Vers 14 tot 16. En ek het gesien en kyk, daar was 'n wit wolk, en een soos die mense seun wat op die wolk sit, met 'n goue kroon op sy hoof, en met sy hand 'n skerp sekel. En 'n ander engel het in die tempel gekom, en met 'n groot stem geroep na hom wat op die wolk sit, slaan die sekel in en maai, want die uur het vir u gekom om te maai, omdat die oes van die aarde oorryp geword het. En hy wat op die wolk sit, het sy sekel oor die aarde laat gaan, en die aarde is afgemaai. Saam met Johannes kyk ons na die eerste metafoor. Hy sien 'n wit wolk. Nou voor ek aangaan hiermee wil ek weer eens sê, want ek kan dit nie oorbeklemtoon nie, vir al mense wat vir die eerste keer luister na hierdie opnames oor Openbaring. Dit gaan nie in Openbaring oor die Antichrist nie. Dit gaan nie in Openbaring oor die verwoesting wat op hierdie aarde gaan uitsak nie. Dit gaan nie in Openbaring soveel eintlik oor die wraak van God nie, maar dit gaan in Openbaring oor die Jesus Christus en die krag van sy opstanding. Ons moet hom leer ken as Jesus van Nasaret wat die wet onderhou het. Ons moet hom ken as Jesus die gekruisigde wat ons siele gered het en ons eendag in God se teenwoordigheid gaan wees. Maar ons moet hom ook leer ken in die krag van sy opstanding. Daar is nie 'n God sterker as ons God. Alright, ek weet mense verstaan nie altyd nie, mense hoor nie altyd nie, mense is nie altyd ingestel op dieselfde bladsy as ons almal nie. Ek hoop ons is, want ek wil iets nou sê wat baie kras gaan klink. In die lig, luister mooi wat ek sê, ek gaan nie veroordelend wees nie, ek wil 'n ding sê wat op my hart is. In die lig van Jesus, in die krag van sy opstanding, hoe durf ons depressief wees? Hoe durf ons neerslagtig wees? Hoe durf ons min van onsself dink? Hoe durf ons 'n valse nederigheid handhaaf? 'n Valse nederigheid is om te sê, ag weet jy, ek is maar net 'n ou kindjie van die Here, en weet jy, dis so dankbaar, ek is maar net 'n sondaar gered in genade. Dis vals, want nederigheid is wanneer jy sê, wat die skrif van jou sê, jy is meer as 'n oorwinnaar in Christus, wat jou die krag gee. Jy is in Christus, in God verborge. Jy is deel van die hemelse familie. So hoe in die lig van Jesus en die krag van sy opstanding, hoe durf ons minder wees as wat hy wil hê ons moet wees? Jy wat daar sit, en ek verstaan, ons mense is nie almal dieselfde in mekaar gesit nie. Een persoon kan dalk maklik die dood van 'n geliefde verwerk, die ander ene kan net nie daaroor kom nie. Maar weet jy hoekom? Ek glo dit met my hele hart. As jy die Bybel gelees het, van omslag tot omslag, en jy die woorde van Christus begin glo, en jy die woorde van Paulus en Petrus en Johannes begin glo, en jy begin leef in die lewe van ek is in God, in Christus verborge. Eintlik is dit andersom, ek is in Christus, in God verborge. Dis eintlik nog 'n sterker stelling, want ek is in Christus, en Christus is in God, en so is ek verborge.
Maar nee, ons probeer die duiwel jaag van bakboord na stuurboord. Ons probeer die duiwel beklei. Ons wil dinge afsny. Ons wil dinge kanselleer. Ons spreek lewe oor 'n situasie, dan gebeur dit nie. In plek daarvan dat ons lewe vat en dit plaas binne in die krag en die heerlikheid van God se aangesig en begin om te glo dat maak nie saak wat gebeur nie, alle goeie dinge daal van bo af neer van die Vader van die ligte, en ons is die ligte en hy is ons Vader. Alles werk ten goeie mee vir hom wat hy lief het. Ja, ek weet ons is besig met Openbaring en ek moet eintlik hierdie dinge preek in Kolossense. Maar ek het net gevoel ek moet vir u sê, maak daai skouers regop, staan regop, plant jou voete op die rots Jesus Christus en sê dat seer kry, teleurstelling, alles wat hierdie wêreld teen my kan gooi, sal my nie van hierdie rots afkry nie. Ek is in Christus, in God verborge. En ons lees van die krag van sy opstanding. Ek meen, Mohammed kan dit nie vir jou bied nie. Confucius kan nie dit bied nie, want hy is confused. Die moslems kan dit nie vir jou bied nie. Boeddha kan dit nie vir jou bied nie. Hindu kan dit nie vir jou bied nie. Spiritualisme kan dit nie vir jou bied nie. Okkultisme kan dit nie vir jou bied nie. The Word of Faith kan dit nie vir jou bied nie. Die nuwe apostoliese reformatie kan dit nie vir jou bied nie. Al wat dit vir jou kan bied, hierdie rots waarop jy staan, is Jesus Christus in die krag van sy opstanding. En wanneer ons Openbaring lees, of ons behandel Openbaring, en ons kan hierdie dinge verstaan, dat ons lewe in die krag van sy opstanding, dieselfde krag wat Christus uit die dood opgewek het, leef in my, die Heilige Gees. Hoe kan ek dan minderwaardig wees teenoor omstandighede? Hoe kan ek dan in 'n hoopie gaan sit en pateties wees? Want God is daar. God beskerm my. Al ry ek in die aand en is donker en ek ry alleen en ek is 'n vrou en ek gaan kerk toe. As ek by die kerk kom, het God my bewaar. As ek langs die pad vermoor word, dan gaan ek by God inwoon. Want om te lewe is Christus, om te sterwe is wins. En dis hoekom ons Openbaring behandel. Kom ons gaan aan. Saam met Johannes kyk ons na die eerste metafoor. Hy sien 'n wit wolk. Wit praat van reinheid, skoonheid. Elders word melding gemaak van 'n wit perd en 'n groot wit troon. Die wolk laat ons dink aan die heerlikheid waarin God te midde van sy volk Israel was. En dis wat ek nou gesê het. God in die krag van sy opstanding is Christus in die midde van jou lewe. Daardie wolk het die mense deur die woestyn gelei en in die tabernakel en later in die tempel gaan woon. Dan sien Johannes 'n persoon, een soos die seun van die mens. Openbaring 1 vers 13 het gesê, en tussen die 7 kandelaars, een soos die seun van die mens, met 'n kleed aan wat tot op die voete hang en gegord om die bors met 'n goue gordel. Daniël 7:13, ek het gesien in die naggesigte en kyk, met die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van die mens, en hy het gekom tot by die oue van daar en hulle het hom nader gebring voor hom. Dit is die Here Jesus. Hy sit op die wit wolk, soos hy op die wit perd en op die groot wit troon gaan sit. Absolute reinheid is een van sy kenmerke in die uitoefening van oordeel. Hy verskyn in 'n goddelike, koninklike heerlikheid, aangebied in die goue kroon wat hy op sy kop het. Wat 'n kontras met die doringkroon wat hy eens op sy kop op aarde gehad het. Halleluja, hy het die doringkroon verruil vir 'n goue kroon. Kom ons verruil ons sondige lewe vir 'n lewe van heiligheid. Kom ons raak ontslae van dit wat ons kwel en ons sit ons hand in sy hand, want hy het die wêreld gemaak. In sy hand het 'n skerp sekel. Die instrument vir die oes is geslyp, gereed om die oes in een gladde beweging af te sny. Die prentjie van die Here Jesus op die wolk straal rus uit. Hy wag vir die tyd om op te tree. Gesag om te oordeel word aan hom gegee omdat hy die seun van die mens is. Dan kom 'n ander engel uit God se heilige teenwoordigheid om aan te kondig dat die uur om te oordeel aangebreek het. Dit is die uur waarvan die Here Jesus nie as mens geweet het nie. 'n uur wat net deur die Vader geken is. Ek wil hier 'n stelling maak. Die Here Jesus Christus weet wanneer die wegrapping gaan plaasvind, want hy is deel van die wegrapping. Hy kom die kerk haal. Maar hy het gespraat van die oordeel en die wederkoms en dinge wat God gaan doen, en dit is die uur waarvan hy nie kennis gedra het nie, want dit was in God se hande. Markus 13:32, maar van daardie dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele in die hemel of die see nie, maar net die Vader. Die rede vir oordeel word ook gegee en is duidelik. 'n einde aan alle geduld het gekom, want die oes van die aarde is ryp. Ryp het moontlik betekenis van vrot,
wat dus dui op die onverbeterlike, korrupte, morele toestand van die aarde, sodat die oordeel wat voltrek sal word, ten volle geregverdig sal wees. Ryp dui ook aan dat God 'n oormaat geduld aan die dag gelê het, voordat hy hierdie oordeel vel om voltrek te word. Ons vra ook so baie kere, hoekom tree God nie in nie? Hoekom stop God nie die onheil in hierdie wêreld nie? Hoekom stop God nie die verskriklikhede wat in hierdie wêreld aangaan nie? Ek het gisterand na 'n movie gekyk, dogter wat ontvoer is, misgeraak het, maar die hele film het gedraai om dogters wat gesteel word en dan verkoop word vir die trafficking. En ek gaan vir julle sê, as jy na die statistieke in hierdie wêreld kyk, dan is dit geweldig wat gebeur. Hoekom stop die Here dit nie? Omdat God 'n God van geduld is, maar sy geduld raak in die groot verdrukking op. Wanneer aangekondig is dat die uur aangebreek het, tree die Here Jesus op in aksie. Hy swaai sy sekel oor die aarde en maai die aarde. Nou wat gaan hier aan? Om 'n beter prentjie daarvan te kry, moet jy na die gelykenis van die onkruid tussen die koring en die evangelie volgens Matteus kyk. Kom ons lees Matteus 13:24-30. Ander gelykenis het hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemel is soos 'n man wat goeie saad in sy land gesaai het, maar terwyl die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan. En toe die spruitjies opgeskiet en vrug gevorm het, toe verskyn die onkruid ook. En die diensknegte van die huisheer het gekom en vir hom gesê, meneer, het u nie dan nie goeie saad in die land gesaai nie? Waar kry jy dan die onkruid vandaan? En hy antwoord hulle, 'n vyandige mens het dit gedoen. Toe sê die diensknegte vir hom, wil jy dan hê dat ons dit moet gaan bymekaar maak? Maar hy antwoord, nee, dat julle miskien as julle die onkruid bymekaar maak, die koring daarmee saam uittrek nie. Laat albei saam groei tot die oes toe, en in die oestyd sal ek vir die maaier sê, maak eers die onkruid bymekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koring bymekaar in die skuur. Dit is baie hartseer dat daar van God se koring, God se kinders is, so baie na die wêreld lyk, dat jy hulle skaars gaan onderskei tussen koring en onkruid. Matteus 13:36-43, nadat hy die skare weggestuur het, het Jesus huis toe gegaan en die disippels het na hom gekom en gesê, verklaar vir ons die gelykenis van die onkruid in die saailand. En hy het antwoord en vir hulle gesê, hy wat die goeie saad saai is die seun van die mens, die saailand is die wêreld. Die goeie saad is die kinders van die koninkryk en die onkruid is die kinders van die bose. En die vyand wat dit gesaai het is die duiwel. Die oes is die volëinding van die wêreld en die maaiers is die engele. Net soos die onkruid dan bymekaar gemaak en met vuur verbrand word, so sal dit wees in die volëinding van hierdie wêreld. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk bymekaar maak al die struikelblokke en die wat die ongeregtigheid doen en sal hulle in die vuur ontgooi. En daar sal geween wees en 'n geknars van die tande. Dan sal die regverdiges skyn soos die son in die koninkryk van hulle Vader. Wie ore het om te hoor, laat hom hoor. Daar sien jy dat daar met die koringoes onderskeid getref word tussen onkruid. 'n Onkruid wat baie soos koring lyk en dan onderskeid tussen onkruid en koring. Wanneer die oestyd aangebreek het, dit is die oomblik dat die Here Jesus sy sekel oor die aarde swaai, sê die seun van die mens vir sy engele, dat hulle alle struikelblokke en die wat wetteloosheid pleeg bymekaar moet maak en in die oond moet gooi, die oond van vuur. In die gelykenis sien jy 'n paar dinge wat die toneel van die maai van die aarde duidelik maak. Die Here Jesus voltrek oordeel, maar hy doen dit deur sy engele. Die koringoes is 'n beeld van die skeiding tussen goed en kwaad, maar hier val die klem op die oordeel oor die bose. In die eindtyd word die oordeele nie op dieselfde tyd voltrek nie, maar dit vind plaas gedurende die hele 3,5 jaar tydperk van die groot verdrukking. Eindelik die laaste 3,5 jaar tydperk van die groot verdrukking, maar dit die hele 7 jaar van verdrukking word hier ingesluit. Tydens al daardie verskillende oordeele gaan die engele uit om die ongelowiges weg te oes deur middel van oordeel. Hulle maak die onkruid, die ongelowiges wat geoordeel word, in bondels bymekaar. Die groot regisseur, hy wat alles rig, is die man Jesus Christus. Vers 17-20 sê, en 'n ander engel het uitgekom uit die tempel wat in die hemel is, en hy het ook 'n skerp sekel gehad, en 'n ander engel wat mag oor die vuur gehad het uit die altaar uitgekom en met 'n groot stem geroep na hom wat die skerp sekel het en gesê, slaan jou skerp sekel in en versamel die trosse van die wingerdstof van die aarde in, want sy druiwe het ryp geword. En die engel het sy sekel oor die aarde laat gaan en die wingerdstok van die aarde afgehoes en het gegooi in die groot paskyp van die grimmigheid van God. En die paskyp is buitekant die stad getrap
Die bloed het uit die paskyp gekom tot aan die toom's van die perde, 200 myl ver. Dis die slag van Armageddon. Na hierdie aksies word ons 'n getuie van ander toneel wat handel oor die voltrekking van oordeel. Ons kan dit sien aan die skerp sekel, wat soos in die vorige toneel ook hier 'n groot rol speel. As die voorbode van hierdie oordeel kom 'n ander engel uit die tempel wat in die hemel is, dit wil sê uit die heilige teenwoordigheid van God. Hier is dit nie die Here Jesus wat die skerp sekel het nie, maar die engel. Net soos die seun van die mens wag hy op 'n bevel om op te tree. Daardie opdrag kom van 'n ander engel wat agter hom aankom. Die tweede engel wat in hierdie toneel verskyn, kom nie uit die tempel nie, maar van die altaar af. Dit maak dat die altaar die beginpunt van hierdie oordeel is. Die gedagte aan oordeel word bemagtig omdat daar van hierdie engel gesê word dat hy mag oor vuur het. Vuur het te doen met die uitoefening van oordeel. In Openbaring 6 het ons onder die altaar die siele van martelare gesien en ons het gehoor hoe hulle om wraak roep. Hulle roep om wraak word nou beantwoord. Ook in Openbaring 8 het ons die altaar in verband met oordeel gesien. Die altaar in die Ou Testament is die plek waar die offers gebring is as beeld van die ware offer van die Here Jesus. Die vuur het die offer verteer. So was die Here Jesus in die vuur van God se oordeel elkeen wat in hom glo. Wie egter sy offer verwerp, sal self die vuur van God se oordeel moet ondergaan. Johannes 3:36. Hy wat in die Seun glo die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Die engel van die altaar met mag oor vuur beveel die engel met die skerp sekel om die oes van die trosse van die wingerdstok van die aarde uit te voer. God stel sy volk Israel in die Ou Testament onder andere as 'n wingerdstok voor. Psalm 80:9. 'n wingerdstok het u uitgetrek uit Egipte, u het die nasies uitgedrywe en hom geplant. Psalm 80:15-16 sê: O God van die leerskare, kom tog terug, aanskou uit die hemel en kyk en gee ag op hierdie wingerdstok en wees 'n beskerming vir wat u regterhand geplant het en oor die seun wat u vir u self groot gemaak het. Jesaja 5:2-7 sê en hy het dit omgespit en die klippe daar uitgehaal en dit beplant met edele wingerdstokke en hy het 'n toring daar binne ingebou en ook 'n paskyp daarin uitgekap en hy het verwag dat dit druiwe sou dra, maar hy het dit wilde druiwe voortgebring. Nou dan inwoners van Jerusalem en manne van Juda, oordeel tog tussen my en my wingerd. Wat is daar meer te doen aan my wingerd wat ek daar nie aan gedoen het nie? Waarom het ek verwag dat dit druiwe sou dra en dit wilde druiwe voortgebring? Laat my dan nou te kenne gee wat ek met my wingerd gaan doen. Ek sal sy doringheining wegneem sodat dit verwoes word. Ek sal sy muur stukkend breek sodat dit vertrap word. En ek sal dit 'n wildernis maak. Dit sal nie gesnoei of omgespit word nie, maar opskiet met dorings en distels. En ek sal die wolke gebied om nie daarop te reën nie, want die wingerd van die Here van die leerskare is die huis van Israel en die manne van Juda is die tuin van sy verlustiging en hy het gewag op reg, maar kyk, dit was bloedvergieting, op geregtigheid, maar kyk, dit was 'n geskree. Jeremia 2:21 sê om te gaan in die skeure van die rotse en in die klowe van die kanse vanweë die skrik van die Here en om die heerlikheid van sy majesteit ontwil, as hy hom gereed maak om die aarde te verskik. In hierdie prentjie wys hy dat hy van sy volk verwag het dat hulle van hom sou getuig op 'n manier dat hy vrugte van hulle sou ontvang. Daardie vrug sou bestaan uit die vreugde waarvan die wyn 'n beeld is, wat hy in sy volk sou vind. Hy het alles gedoen dat die mense daardie vrug kon laat lewer, maar sy mense het die vrugte vir hulle self gebruik. Hulle het net aan hulle eie vreugde gedink en nie aan wat God van hulle verwag het nie. Hulle het self die eienaar verwerp en doodgemaak. Jy kan gaan lees Matteus 21 vers 33-39. Kom ons lees dit. Luister na 'n ander gelykenis. Daar was 'n sekere huisheer wat 'n wingerd geplant het en hy het heining daarom gesit en 'n paskyp daarin gegrawe en 'n wagtoring gebou en hy het dit aan die landbouers verhuur en op reis gegaan. En toe die vrugtetyd nader kom, stuur sy diensknegte na die landbouers om sy vrugte te ontvang. Maar die landbouers het sy diensknegte geneem en een geslaan, 'n ander een doodgemaak en 'n ander een gestenig. Weer het hy ander diensknegte gestuur, meer as die eerste, en hulle het my dien net so gemaak. Op laas het hy sy seun na hulle gestuur en gesê, hulle sal my seun ontsien. Maar toe die landbouers die seun sien, het hulle aan mekaar gesê, dis die erfgenaam. Kom laat ons hom doodmaak en sy erfdeel in besit neem. En hulle het hom geneem en buitekant die wingerd uitgewerp en doodgemaak. Toe die Here Jesus aarde toegekom het, het hy as die ware wingerdstok die plek van hierdie verdorwe wingerdstok ingeneem. Johannes 15 vers 1. Ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer.
Hy is deur sy volk verwerp. Nadat hy verwerp is 'n nuwe getuienis tot stand gebring. Christendom. Die doel van hierdie nuwe getuienis was ook dat dit vir God vrugte moes lewer. Dat God sy vreugde daarin sou vind. Almal wat aan die ware wingerdstok die Here Jesus verbind is en lewe van hom het, dra vrugte vir God. Daar's ook sommige wat met hom verbind word, maar nie vrugte dra nie, omdat hulle geen lewe van hom het nie. In watter kategorie is jy, my vriend? Johannes 15 vers 2, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Johannes 15 vers 6 sê, en as iemand nie in my bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en dan maak dit bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. Hulle verbintenis met hom is 'n skynbare verbintenis. Hulle bely dat hulle God se getuie op aarde is en bely om vrugte te gee, maar dis 'n illusie, onwaar, vals. Hulle bring stinkende vrugte voort, net soos Israel in die verlede. Wanneer die kerk weggeraap word, is daar net 'n valse Christelike getuienis op aarde. Hierdie valse Christelike getuienis sal van die aarde afgesny word deur die skerpsekel saam met die afvallige Joodse getuienis. Die Here Jesus sal elke valse belydenis oordeel wanneer die valse belyder sy afvalligheid ten volle getoon het. Hierdie oordeel verskil van die oordeel wat deur die prentjie van die koringoes voorgestel word. Hier is geen onderskeid nie. Die hele oes word in die groot wynpers gegooi. Die erns van hierdie oordeel word self meer beklemtoon deur die byvoeging van die woorde die toorn van God. Val die wat in die naam van hom verbind is, maar hom in werklikheid verloon, wek sy toorn. Daar is niks anders wat God so haat as skynheiligheid nie. Daarom wag hy nie totdat die druiwe oorryp is, soos met die koringoes nie. As die oes ryp is, kom die oordeel. 2 Timoteus 3 vers 5 sê, mense wat 'n gedaante van godsaligheid, maar die krag daarvan verloon, keer jou van hierdie mense af. Die goddeloosheid van die afvallige getuienis is groot. Job 3:13. Steek die sekel in, want die oes is ryp, kom trap, want die paarskyp is vol, die kuiper loop oor, want hulle boosheid is groot. Dit is hoekom die plek van oordeel waar God sy woeste toorn sal loslaat, die groot paarskyp genoem word. Hierdie groot paarskyp is Armageddon, waar die nasies bymekaar kom om teen God en sy gesalfde te veg. Armageddon. Die wynpers is buite die stad, dit wil sy oordeel vind buite Jerusalem plaas. Om jou indruk te gee van hoe verskriklik hierdie oordeel is, word gesê hoe hoog die bloed kom en hoe ver dit reik. Die bloed van die wat doodgemaak word, sal tot by die toons van die perde wees. Die bloed van die wat vermoor word, vul die hele land. Die afstand van 200 myl, wat ongeveer 300 kilometer is die lengte van die land Israel van Dan in die noorde tot Berseba in die suide. Hierdie oordeel is ook die vervulling van die uitroep. Sy bloed sal op ons en op ons kinders wees. Matteus 27:25. En die hele volk antwoord en sê, laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. Terselfdertyd beteken hierdie oordeel die reiniging van die land, van die bloed van die Here Jesus wat deur hulle gedood is. God vervul sy woord, beide waar dit sy beloftes en waar dit gaan oor die voorspelling van oordeel. Baie dankie Here dat ons, ten spyte van wat ons gelees het, ten spyte van die oordeele, ten spyte van die waarskuwings, ons Jesus kan leer ken in die krag van sy opstanding. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Geliefde luisteraars, ons gaan met die volgende uitsending begin by hoofstuk 15. Al wat vir my nou oorbly om te sê is, gaan en wandelwaardig die roeping waarmee God jou geroep het, en Maranatha, Jesus gaan weer kom. Is jy gereed? Is jy werklik gereed? Maar as hy vir toe kom, mag hy ons 'n geleentheid gee om verder te gaan met hierdie boek van Openbaring en hom te leer ken in die krag van sy opstanding. In Jesus naam, amen.